Ons lees die oordeenking vir die 24ste September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif hier vanoggend is God en musiek. Ons teksvers kom uit Psalm 22 vers 4 en vers 26. Daar staan: U is tog die heilige wat woon waar die lofsange van Israel weer klink. My loflied in die volle vergadering kom van hom af. God praat met ons deur skoonheid. Musiek is sy hartstaal. In vers 26 erken Dawid dat sy loflied van God afkom. Omdat hy self deur die harmonie van woorde en musiek geroer word, wil hy ons daarmee seën. Die woorde vloei van sy hart na ons in. In Psalms, meer as in enige ander Bybelboek, leer ons God ken as die koning wat woon waar lofsange weer klink. Hy omring homself met musiek. Hy vind vreugde daarin wanneer mense hom loof en aanbid. Hy weet dat die lied nog lank nadat die laaste note weggesterf het, in ons binneste weer klink. Van al die kere se luister en sing, word dit deel van ons geestelike woordeskat en erfgoed, sonder dat ons altyd daarvan bewus is. Psalms is onthoumusiek. Dieselfde bekende melodie wat ons van kleintyd af getroos, bemoedig, gerusgestel en tot lof en aanbidding aangevuur het, lewe steeds in ons binneste. Ons neurie die wysies en woorde tussendeur die dag se gewone bedrywighede. Ons herhaal dit in ons binneste wanneer ons beangs of alleen is. Ons sing dit hardop wanneer ons harte oorloop van dankbaarheid. Deur die psalms bou God 'n brug tussen ons en hom. Hy kies 'n taal wat ons ken, musiek. Hy weet dit is universeel. Hy weet ook dat ons deur musiek iets meer van hom sal verstaan. Die heilige wat woon waar lofsange weer klink. Here, dankie dat U sinoniem met skoonheid en musiek en woorde is. Dankie dat U Uself daarmee omring, nou en altyd. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.